Goeiemôre en baie welkom by vandag se oordeenking. Kom ons buig net die hoofde saam in gebed. Here, baie dankie vir hierdie wonderlike dag en die voorreg om die woord saam te kan lees en oordink. Amen. Ons lees vanoggend saam vanuit 1 Korintiërs 9 verse 24 en 25. Weet julle nie dat atlete wat aan 'n wedloop deelneem, wel almal hardloop, maar dat net een die prys ontvang nie? Hardloop dan so dat julle die prys kan wen. Almal wat aan 'n wedstryd deelneem, ontsê hulle self allerlei dinge. Hulle doen dit om 'n verganklike oorwinnaarskroon te verkry, maar ons 'n onverganklike. Hierdie pragtige metafoor is baie inspirerend. Dit spreek tot elke gelowige se hart. As geestelike leier wil mens vinnig wegspring en 'n boodskap van toewyding, volharding en dissipline aan gelowiges oordra. Die konteks stop my ongelukkig dadelik in my spore. Dit bring my by 'n punt van introspeksie. Paulus is besig om oor apostelskap te praat. Hy praat dus met geestelike leiers. Hy moedig hulle aan om ekstra moeite en opofferende dissipline toe te pas, met die wete dat 'n onverganklike oorwinnaarskroon in die vooruitsig is. Dit geld dus in die eerste plek vir geestelike leiers om met hierdie ywer en dissipline in die bediening te wandel en nie moed op te gee nie. Dit vra van jou om deel te neem as 'n wenner en niks minder nie. Dit vra dissipline, inspanning, opoffering om jou in daardie posisie as toppresteerder te kry. Dit vra om doelgerig die onverganklike kroon in fokus te hou. Met hierdie bewustheid en refleksie van persoonlike aanspreeklikheid, toewyding, opoffering en doelgerigtheid, wil ek elke gelowige aanmoedig om nie hierdie kwaliteite, ywer en doelgerigtheid na te laat nie. Mag jy met krag en ywer voortbeer in die wedloop van geloof. Mag die onverganklike oorwinnaarskroon in Christus deur jou gedra word. Kom ons bid saam. Here, U het reeds die oorwinning behaal. Mag ons in U volhard tot die einde van hierdie wedloop. Amen.